Baie welkom by vandag se luistermeditasie oor dit wat ons glo van God. Vandag is Vrydag 15 Oktober en ons dink hierdie week na oor wat dit beteken dat ons glo in 'n God wat sien en hoor. Die skrifgedeelte waarby ons vandag stil staan is Psalm 34 vers 5 tot 7 en vers 18 tot 21. Ek wil jou weer uitnooi om vandag op 'n stil plek te gaan sit, 'n ruimte waar jy weet jy kan asemhaal en tot rus kom. Na jy 'n paar keer diep asem gehaal het, dink bietjie terug aan die afgelope week. As jy so terugkyk, wat is die een of twee goed waarvoor jy op hierdie stadium baie dankbaar is? Wat het dit vir jou die afgelope week beteken om bewus te word daarvan dat God jou sien en jou hoor? Waar het jy hierdie week sy sorg beleef? Om ons te help om bewus te word van die nabyheid van God, gaan ons luister na die lied Locus Iste van Paul Meyerlor. Hierdie plek is gemaak deur God. Ek en jy is geskep in liefde deur God.
Psalm 34 vers 5. Ek het die Here aangeroep en hy het my geantwoord. Hy het my gered uit alle doodsgevare. Die wat swaar kry, sien op na hom en straal van blydskap. Hulle word nie teleurgestel in hulle verwagting nie. Ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Here het my gehoor. Uit al my benoudhede het hy my gered. Vers 18. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Here hulle en red hy hulle uit al hul benoudhede. Die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedeloses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal. Die Here sorg vir die hele liggaam van die regverdige. Geen been word gebreek nie. In ons kerkjaar is ons nou amper in die einde van koninkrykstyd. En dis die tyd dat ons vier dat ons reeds nou in God se koninkryk lewe. Ons kan reeds nou hoop doen en van God se wêreld 'n mooier plek maak. Ek en jy het opdragte oor hoe om God se koninkryk uit te brei, ja. Maar ons het ook oneindig baie voorregte in hierdie koninkryk. Een daarvan is dat ons toegang het tot God se sorg. En dis waaroor die gedeelte gaan in Psalm 34 wat ons gelees het. Ons het nie eintlik eers nodig om die psalms verskriklik uit te lê of te bepreek nie. Ons kan dit eintlik net van mekaar voorlees en saam met ander opsê. Die psalms spreek so van self. Hulle steun so van selfsprekend op God. Hulle getuig van God se nabyheid dat ek en jy nooit uit God se gesigsveld kan verdwyn nie. Vers 19 sê, die Here is naby die gebrokenes. Hy help die moedeloses. Dit sê toch eintlik vir ons alles oor God. Wat kan ons nog daarby voeg? Vers 18 sê, God red ons uit al ons benoudhede. Vers 20 sê, al word ons ook deur hoeveel rampe getref, God red ons. En dan kom vers 21, so dankbaar daarvoor wat sê, die Here versorg ons hele liggaam. En dit is so belangrik en bevrydend om dit van God se sorg te weet. God stel nie net belang in my siel nie, of net in sekere dele van my menswees nie. My volledige menswees is vir God belangrik en hy gebruik dit om sy koninkryk sigbaar te maak. Wat beteken dit vir jou om weer vandag hiervan bewus te word? En hoe ervaar jy God se versorging hierin? Daar is 'n tweede ding wat my elke keer in my spore stop in hierdie psalm, as ek dit lees, dat die een wat dit geskryf het iets verstaan van my nood en my menswees, en veral van my vrese. Die eerste brief wat Petrus geskryf het verwys baie na Psalm 34, dat God ons raak sien en ons raak hoor. Petrus troos in hierdie brief gelowiges wat diep nood en pyn ervaar. En Petrus, so weet ons, is iemand wat self onder sy eie vrees gelei het. Hy het Jesus 3 keer verloon, uit vrees, en hy het weggebly van die kruis en weggekruip na die kruisiging, ook uit vrees. Maar juis omdat Petrus vrees ken, en hy so feilbaar is, kan hy aan ons daaroor skryf, dat ek my vrees en my feilbaarheid eerlik voor God kan bely, en steeds kan weet hy hou my vas, selfs al draai ek my rug. Walter Brueggemann skryf so treffend oor hierdie psalm: For the trusting community, this psalm is an act of bold faith, a transformed faith, because it insists that the world must be experienced as it really is and not in some
pretended way. It is bold because it insists that all experiences happens in conversation with God. Nothing is out of bounds or inappropriate. To withhold parts of life from the conversation is in fact to withhold part of life from the reign of God. God is, kan ons maar sê, onskokbaar. Hy stap saam met ons deur die diepste kamers van ons hart en verlang dat ek en jy alles met hom deel. Wat beteken dit vir jou om ook hiervan bewus te word en dat jy so eerlik voor en saam met God kan leef? Daar is een laaste ding wat mij treft in die psalm. Dit laat mij vreugde ervaar. Ik voel diep gelukkig omdat ik Godse zorg ontdek het, terwijl herontdek het. Ik hoor hier dat God neergeslaande gelovigen help om vreugde op onverwachte plekken te ontdekken. Dat Godse zorg zoekend rondloop om te kijken wie het kan optel en versterk. Waar het jij onlangs Godse onverwachte zorg ontdek en ervaar? Praat met die Here daarover. Here, ek vertrou op U. Versterk my vertroue. Ek aanbid U as my eerste. Ek verlang na U as my laaste en ek roep U aan as my liefdevolle versorger. Help my om myself te sien soos U my sien. 'N pelgrim in hierdie wêreld, U volgeling wat geroep is om vredelievend op te tree teenoor vriende en vyande. Ek wil doen wat U van my vra. Soos u dit vra, solank u dit vra, omdat u dit vra. Amen.